dat is die buitenkant verlies daar op pad Franshoekpas toe. Die water is op pad dam toe en dit is baie sterk water wat hier deurkom. En ook aan die brug lyk het so. So dit is fantasties om dit te sien. Ek gaan net gou oor. Wil hier op die brug staan. Jy kan dit sien, gaat hy af. Dam toe. Aan die agtergrond lê Theewatersloofdam. En hier is baie verkeer hier op die pad. Lyk by al die Kapenaars het kom kyk na die water. Regtig geseend al hierdie reën. Oral is daar watervalle in die berge. Ek gaan net terug. En ek wil net gou omdraai. Ek wil net sien in die achterkant, hoe kom hy hier af? Ek gaan gou oorstap. Fantastisch. Hier gaat hy onder my deur. Ja, dit is baie mooi. Ek stap net terug kar toe. We'll be right back.